Word 6 luisteraars Graad 6 se baie welkom. Ons is by die tweede laaste ehm um, boek in die Bybel um, of les in hierdie reeks en ek is so opgewonde veral oor hierdie ehm um, uh hierdie ene oor Jonah. Dit gaan oor Jonah, hierdie profeet en ehm um, ek kan nie wag om met julle te deel wat ek wat ek van die Here gekry het oor hierdie boek nie. Ek wil vir julle vra kom met 'n bietjie iets. Ek ek sien daar is 'n paar wat van julle wat al gecomment het. Baie dankie vir julle comments en ek gaan ehm um, ek gaan probeer reply op almal. So as jy 'n comment het of as jy iets wil sê, sê dit daar en dit sal grait lees om ook so julle te ontmoet. Dan weet ek dan wie dit is wat ook 'n uh, luisterer aan die ander kant. Dan kan ek aan hulle name by dit sit. So ek is in wag om julle comments op te hoor oor Jonah nie. Kom ons maak getreue. Here Jesus baie baie dankie dat ons hierdie boek kan lees, Jonah wat U geskenk het om in U woord opgesluit te word. En Vader, ek bid dit U vir ons anderste sal maak as Jonah. Ehm um, dat ons manne en vroue sal wees wat U liefhet en wat ander mense liefhet. Asseblief Vader, kom praat ook met ons deur hierdie boek in Jesus naam. Amen. Alraai. Kom ons kyk, het julle almal julle boeke weer voor julle? Almal oop. Wonderlik. Hier is 'n paar vragies. Hoekom wou Jona nie na Ninive toe gaan nie? Nou, ons almal weet Jona was hierdie profeet wat deur die Here gestuur is om na Ninive toe te gaan en hy doen e alles behalwe om na Ninive toe te gaan. Hy doen letterlik die teenoorgestelde. Ninifé lê aan die ooste kant. Hy beweeg na die weste kant. Hy beweeg absoluut weg van wat die Here gesê het. Wat natuurlik nie 'n goeie idee is as jy ongehoorsaam is aan die Here nie. Jy kan wat sê Psalm 39, waar kan ek vlug om van die Here af te gaan? En Jona moes dit geweet het. Jona was tog 'n profeet van Israel gewees. Hy moes tog verstaan jy kan nie wegvlug van die Here af nie. Maar Jona probeer en hy hy vlug weg omdat hy Absoluut haat wie die Ninivee mense is. Nou Ninivee s dis 'n ander vraag wat ons gekry het, wie wat was die hoofstad van Assirië? Assirië se hoofstad was Ninivee. Nou Assirië was van hierdie gehaatste vyande van Israel. Daar's nie 'n Israeliet wat nie van, wat van Assirië gehou het nie. Hulle het hulle letterlik gehaat want hulle was brutal. Asyk 'n Engels woord kan gebruik in oorlogvoering. Hulle het letterlik nie een steen op ander gelos as hulle in as hulle 'n dorp ingeval het of in 'n stad ingeval het, het hulle almal doodgemaak in daai stad. Maak nie saak of jy 'n vrou was of jy verwagtend was en of jy 'n kind was nie. Maak nie saak wie is nie jy is voor die voet doodgemaak en dis hoekom Israel glad nie van hierdie vyande van hulle gehou het nie en hulle het deur die geskiedenis vir Israel net harde bene laat kou. Um so dis hoekom Jonah en ons sal byvoorbeeld sê wel ek dink Jonah het al die reg gehad om te sê wel ek is nie lus om te gaan nie, maar God stuur vir Jonah na Ninive. Hoekom? Hier's 'n interessante ding wat ons moet besef van die God van die hemel en aarde, die God wat ons aanbid En die God wat homself geopenbaar het in Jesus om hom aan die kruis te laat spyker, is dat hierdie God lief is vir alle mense. Kom ons sê dit gou weer. Hierdie God wat ons aanbid, het almal lief, ook ons vyande. In feite, Jesus roep ons tog op om ons vyande lief te hê. Nou as hy ons oproep om ons vyande lief te hê, hoekom sal hierdie God nie ook ons vyande lief hê nie? Die mense wat jy nie van hou nie, daai mense in die skool wat jy nie kan verdra nie, jy dink beslis, as hy net die skool wil verlaat, dan sal dit beter gaan met my. Is daar miskien iemand soos daai in jou lewe? Dan miskien is die Here besig om jou om jou te roep vir daai persoon om liefde te bewys. Maar hier kom Jona vlug. Jona vlug omdat hy weet en hy hy moet eintlik hierdie boodskap van ehm um, uh, jy weet uh, God se God se straf aankondig. Hy het die boodskap aankondig dat hulle dit 40 dae as hulle nie tot bekering kom nie, gaan God die hele stad Nineve verwoes. Nou Jonah behoort eintlik dankbaar te gewees het oor hierdie nuus om om so boodskap te bring aan hierdie uh ouens. Is dit nie so nie? Dink jy nie as jy 'n vriend as jy hierdie boodskap wou bring, hier het as jy nog 40 dae en as jy tot 'n keer kom, jy gaan jou verwoes van die planeet af. Jaj! Yeah! Dis eendag iemand vir ons se gevoel as as dink jy aan my Jonah het vir God geken en hy het geweet dis nie om dowe neete dat hy hierdie boodskap moet gaan gee vir Nineve en hy het geweet en hy sê dit ook in in uh, Jona 4 sê hy dit dat hy geweet het dat as hy hierdie boodskap gaan bring vir Nineve gaan God genadig wees aan hulle hulle gaan tot bekering kom en dis hoekom hy vlug hy wil nie genade hê vir hulle nie hy wil nie die boodskap bring nie want net dan kom hulle tot bekering en dan gaan God genade weer genadig wees aan hulle En hier's die interessante ding van Jonah. Jonah gaan toe na die stad toe. Ag, hy hy hy, hy vlugte weg en dan beland hy op 'n boot met die, al hierdie ouens wat eintlik matroose is wat nie ehm um, wat nie God erken nie. Hulle is eintlik heidene en Jonah beland op hierdie skip en hierdie skip gaan ontret onder toe. En hier's die interessante ding van hierdie hierdie matroose. Hulle bewys meer genade aan Jonah as wat Jonah bereid was om te wys en sy fyande. Hierdie heidene bewys genade deur te sê, "Kom ons gooi eers alles oor boord. Ons kyk of ons of ons alles kan red." En dan, op die einde, sê hulle vir, "Kom hulle agter my Jonas, die ou wat die moeilikheid veroorsaak en tot dan wil hom nie oorgooi nie." En dan sê Jonas, "Nee, julle moet my oorgooi as julle wil leef. Dan moet julle oorgooi want ek was ongehoorsaam." En dan gooi hulle hom oor boord. Weet wat gebeur? Die Here is genadig en hy en hy laat die vis kom, hy sluk hom in en vir 3 dae sy in die maag van die vis voor hy uitgespoeg word weer op neen. en en voor hy tot bekering kom en sê okay ek het berou. Hy het nie regtig berou gehad nie. Hy was net ilus om so lank in daai vis se maag te sit en en dan sê hy: "Ja okay, ek is jammer. Ek, ek sal gaan en en dan spoeg die vis hom uit." Maar hier is hier's die ding wat ons moet onthou van Jonah se lewe. Hoeveel genade Jonah nie ontvang het van die Here nie. Die Here kon 'n ander profete gestuur het en vir Jonah net laat verdrink het in die see. Maar hy bewys aan Jonah genade en hy red hom en op die einde is Jonah Nineve en hy bring die boodskap en wat gebeur? Almal kom tot bekering en hy gaan sit in die ooste kant van die van die stad en hy kyk onder en die Here laat tog 'n rankplant oor hom kom. Dit's 'n komkommerplant geweest. Dit's 'n plant wat baie vinnige rank het en wat skade weer vir hom gegee het. En hier sit hy lekker in die koelte want hy wil kyk wat se o wat se jy weet straf die Here gaan uitdeel vir Henefito. En dan kom hy agter die straf gaan nie kom nie. Die Here het genade bewys en dan sê hy smoor kwaad. Ek het geweet, jy gaan genade bewys. En ek dink ons moet so met die Here praat, nie, maar Jona was absoluut arrogant geweest. En dan sê die Here vir hom op die einde. En hierdie is die keyword. Jy kan die hele Jona in een oomblik deurlees. Jy kan dis nie eers 'n dag se lees, jy so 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 'n halwe oggend se lees en doen dit 'n bietjie lees om in een stryd deur, maar dan kom jy op die einde en dan sê hy, dan sê God vir Jona die volgende. Hy sê, "Kom jy so bekommerd?" oor rankplant wat op die einde van die dag gaan die rankplant dood en die son brand hier rankplant dood en dan dan slaan soos ek het 'n bles, Jona 10 teen ook 'n bles gehad en dan word hy gesteek deur die son op sy bles en dan sê hy kwaad vir die Here dat die Here die, die rankplant doodgemaak het en dan sê die Here jy's bekommerd oor 'n rankplant maar ek kan nie bekommerd wees oor 'n stad vol mense en diere nie Jy's bekommerd oor hierdie plantjie van jou en jou koelte boontjie en dat jy net gemaklik is, maar ek kan nie bekommerd wees oor die hele stad wat verlore gaan nie. En ek wil vir vanoggend vir, vir jou sê, weet jy wat? Die Here is bekommerd oor jou skool. Hy's bekommerd oor jou klas. En hy vra 'n profeet of 'n profetes wat sal gaan na hierdie skool toe of hierdie klas toe of hierdie persoon in jou kaskamer, wat jy nie baie van hou nie, wat jy dink, "O, oh, dit gaan beter wees as hulle nie in die skool is nie." En hy stuur jou na hierdie persoon sodat jy sy liefde kan wys vir hulle. En nou sê jy nie, ek wil nie. En die Here sê jy's bekommerd oor jou eie jy weet ons is baie keer bekommerd oor ons eie komfort. Weet jy wat komfort beteken gemak, sigtigheid. Ons is ons is so bekommerd oor ons eie gemaksigtigheid. Ons by die huis kom met daai kos wees en al die goedjies moet reg wees en ons is so bekommerd oor ons daaglikse goedjies, jy weet, maar die Here sê ek kan nie bekommerd wees oor mense wat verlore gaan nie. En ek wil hê my kinders moet weer bekommerd wees vir mense wat verlore gaan. Hier is die ding. Hoe sien ons Jesus en Jona? Jona is die totaal teenoorgestelde as Jesus. Toe God sê, Jesus sê ek het my lewe gegee. Jy lê vat nie my lewe nie. Ek gee dit. God stuur sy seun na die wêreld toe en sy seun hardloop nie weg nie. Sy seun het, weg die, sy het die, oh, nie weggehard om sy sy seun het nie gesê o, dis die wonderlikste boon nie. Filippense 2 vers 5 sê Hy het sy godheid nie beskou as iets wat hy moet aanvasglou nie. Daai ek meen as hy God is, het hy alles. Hy was bereid om 'n slaaf te word vir ons en om te sterf aan 'n kruis vir jou en vir my. Dit is die totale teenoorgestelde van Jonah. In plaas van weghardloop, het hy na ons toe gehardloop en hy was bereid om sy lewe te gee vir ons. Hy het nie vasgehou aan sy gemaksigtigheid nie as God nie. Nee sê Paulus in Filippense, hy het homself oorgegee vir ons. En dis wat hy van, van ons vra. Matteus 28 vers 19, die groot opdrag, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Dis wat hy van jou vra, dis wat hy van my vra. Al ons het my 'n bietjie ongemak. Gaan dit jou ongemak ongemaklik maak om oor die Here te praat? Baie keer gaan mense baie keer nie luister na jou boodskap nie. Miskien of miskien gaan hulle en dan gaan die Here hulle red en dit gaan wonderlik wees. So gaan wees Jesus en moenie Jona wees nie. Sien julle volgende week.